Reg julle, goed, julle sal opgemerk het dat prys van die lam die laaste 2-3 weke aan die klim is. Baie mense vra vir ons, wat bepaal die prys van lam? Wat bepaal dat pryse opgaan? Nou, dis daai ou ding van vraag en aanbod. Elke week word vee lewende hawe opgeveil by veilings reg oor die land. En dit is waar die markprys bepaal word. Kom ek gee vir julle die volgende voorbeeld. Twee slagters, twee groothandelaars, slagpales, gaan na 'n veiling toe. Elke slagter het 10 lammers nodig vir sy kliënte vir daai week. Maar op die veiling self is daar net 10 lammers beskikbaar. Dit is die aanbod. Maar die vraag is die 20 lammers. Die twee slagters wat elkeen 10 lammers soek vir die week. Nou wat dan gebeur is, die afslaer veil daai 10 lammers op. Die twee slagters staan by daai kraal en hulle bied teen mekaar. En dit is wat die prys opjaag, want elke slagter, hy moet sy 10 lammers kry vir die week vir sy kliënte, want hy het 'n besigheid en 'n eenheid waardeur hy moet verkope genereer om sy eenheid of sy besigheid te laat funksioneer. So dit is wat pryse opjaag, of dit nou skaap is of bees is, of lam of vark is. So ek hoop dit gee vir julle so 'n idee. Dankie vir julle insette. Ons lees al julle terugvoering op Facebook. Dis lekker om hierdie informasie met julle te deel. Hou dit positief. Ons deel net 'n bietjie insig. Ons kry die tipe van vrae en ons deel dit graag met julle.